Vier identiese ballonne wat elk 'n lading dra, word van 'n plafon laat hang. Ballon B is negatief gelaai. Watter kombinasie is korrek ten opsigte van die ladings op die ballonne? Die korrekte antwoord is B. Almal is positief. Die vraag sê vir ons B is negatief. Nou, hier sien ons aantrekking tussen A en B. Ongelyksoortige ladings trek mekaar aan, so A moet positief wees. Ons sien ook dat B vir C aantrek. Ongelyksoortige ladings trek mekaar aan, so C moet positief wees. C en D stoot mekaar af, gelyksoortige ladings stoot mekaar af, so D moet dieselfde lading hê as C, met ander woorde, positief. So A, C en D is almal positief. As die lading op B dus negatief is, dan moet die ladings op A, C en D almal positief wees en dit stem ooreen met opsie B.